Kom ons lees saam in Lukas hoofstuk 10. En die van julle wat getrou volg weet dat ons is nou by die gelykenis van die barmhartige Samaritaan, wat ons maar eintlik 'n baie bekende gedeelte is. En daar, dis van vers 25, nee. En daar het 'n sekere wetgeleerde opgestaan, wat hom versoek het, deur te sê. So ek wil net oplet, jy moet hoor wat sê Lukas. Die man het met intensies en met agenda opgestaan. Daar was iets agter sy woorde. Kyk, luister wat sê hy. Daar het 'n sekere wetgeleerde, 'n man wat slim is in die Bybel, wat sê hy ken die Bybel, wat die skrifte ken. So is 'n Bybelkenner. So 'n Bybelkenner staan op, 'n sekere skrifgeleerde, baie spesifieke persoon, het opgestaan. Wat beteken dit? Beteken dit dat Jesus en sy vriende en die disippels almal gesit in 'n kring en hy was besig om te bedien, maar hy het opgestaan wat hom versoek het. So hy was intensies. Deur te sê, meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? En hy antwoord hom, wat is in die wet geskrywe? Hoe lees jy? Hy antwoord en sê, jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele krag, en uit jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Toe sê hy vir hom, jy het reg geantwoord, doen dit, en jy sal lewe. Maar hy wou homself regverdig en sê vir Jesus, en wie is my naaste? En Jesus antwoord en sê, 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jericho en onder rowers verval. En nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En bygeval het daar 'n priester met daardie pad afgekom en toe hy hom sien, gaan hy ander kant verby. Net so het ook 'n leviet by die plek gekom en hom gesien en ander kant verby gegaan. Maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. En na hom gaan, sy wonde verbind en olie en wyn daarop gegooi. Hy het hom toe op sy eie pakdier gehelp en hom na 'n herberg geneem en vir hom gesorg. En toe hy die volgende môre weggaan, haal hy 2 pennings uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê vir hom, sorg vir hom en enige onkoste wat jy nog meer mag hê, sal ek jou betaal as ek terugkom. Wie dan van hierdie 3, dink jy, was die naaste van hom wat onder die rowers verval het? En hy antwoord, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het. Toe sê Jesus vir hom, gaan en doen jy net so. Here, ons harte gaan uit na u toe vanmôre met 'n uitroep en sê Here dat iets van hierdie gebeurtenis met Jesus en hierdie man, toe hulle tussen daai klomp mense sit, dat iets daarvan vandag vir ons 'n lewende werklikheid sal word in ons harte. Ons bid dit om Jesus ontwil, Vader. Amen. So die vraag natuurlik is, vir wie is ek 'n naaste, nê? Want Jesus sê, hy antwoord vers 37, hy wat barmhartigheid aan hom bewys. Jesus se vraag, wie was die naaste? Jesus, jy net so. So eintlik behoort die vraag te wees, vir wie is ek 'n naaste? Dis eintlik wat hier gebeur het. Ons sal nou daarby kom. Die een wat ek wil hê dat ons van nader moet beskou is, wat het werklik agter die skerms afgespeel? Want ek bedoel,
Jesus' vertelling van die gelykenis was vir 'n baie, baie spesifieke rede. Hierdie is een van die gevalle in die Bybel, waar iemand kry baie meer as wat hy ooit gedink het hy sou kry. Want hierdie verhaal, dink ek, is een van die mees aangrypendste in die hele Nuwe Testament. Wie is my naaste? Of behoort die vraag eintlik te wees, wie se naaste is ek? Want die man wat die vraag vra, het homself in 'n situasie geplaas, wat hom baie verlee gemaak het. As ek nou Engels gepreek het, dan sou ek gesê het, he became actually very embarrassed. En hy het oor homself gebring. Jy kan sien, hy raak baie verlee op 'n stadium, want die vraag eintlik is, hoekom het hy die vraag gevra in die eerste plek? Want hy weet wat die antwoord is. Die antwoord wat hy gee is uit Jesus se mond uit. Hy het voorheen na Jesus geluister. Hy weet Jesus gesê dat die groot gebod is om die Here jou God lief te hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag, jou hele krag en jou naaste soos jouself, want dis wat hy antwoord. Want Jesus het dit vir hom geleer. So hy gee net Jesus se antwoord aan hom terug. Hy het iets geleer. Maar so Jesus antwoord sy vraag met 'n teenvraag, want Jesus kan mos nou sien wat gaan hier aan. En hy probeer nou homself regverdig, want die vers sê, vers 29, maar hy wou homself regverdig. Nou, die man dink hy ken die waarheid. Dis weer 'n probleem, iemand wat die Bybel ken en hy dink dat hy die waarheid ken. Dit beteken nie omdat jy 'n Bybel het, dat jy werklik die waarheid ken of die waarheid leef nie. Die feit wat my pla is, hoekom staan daar in vers 25, dat 'n sekere wetgeleerde het opgestaan. Nou, Jesus, wanneer hy gewoonlik geleer, hy het gesit, hy het nie gestaan en preek nie. Hy het gesit op 'n stoel in die sinagoge, hy het gaan sit, en dat hy gepraat met die mense in die sinagoge. Nou, of hierdie nou binnen of buiten sinagoge was, waar het ook al was, is nou een van, en heel waarskynlik buitenkant, maar, want hy staan toe op, so anders hy vestig aandag op homself. Hoe kon die man twee dae gesit het, die vraag gevra nie? Jy kan nou klaar sien, hy voel belangrik, hy staan op, Jesus staan nie eens op nie, maar hy staan op met die gedagte om hom te versoek, dis wat hier staan. So in ander woorde, hierdie, dit suggereer, die feit dat hy opgestaan het om Jesus te versoek, sê mos nou vir ons baie duidelik, dat hierdie man wat opgestaan het, hy het sy eie agenda. Hy het 'n agenda. Hy het ander motiewe. Hy sê eerlik nie. Hy het dan die regte antwoorde gegee. Jy moet die Here lief hê met jou naaste lief hê. Ek bedoel, hy het die antwoorde geken. Hy wil Jesus toets, want die Bybel sê hy wil hom versoek. Hy is uit op iets, hy gaan dit kry. Want jy sien, Jesus se teenvraag, onmiddellik is Jesus op sy keus, en Jesus vra die teenvraag, wat eintlik 'n groot vraagteken is oor hierdie man se bedoeling en integriteit. Jesus ontmasker hom eintlik by wyse van Spreuke. Want ek bedoel, die teenvraag laat hom nie net sy eie vraag antwoord nie, maar het skep die geleentheid. Dit is 'n geleentheid waar Jesus eintlik vir hom kan sê, you better practice what you preach, meneer die wetgeleerde. Wat 'n verleentheid vir hierdie man. So, kom ons gaan kyk, wat het nou daar gebeur? Wel, een ding weet ons, hy is 'n wetgeleerde, soos 'n man van die skrif, hy ken die Bybel. So, hier het ons te doen met iemand wat die Bybel ken. Kan ek hom noem, ek het by een dag, het ek twee keer die gelykenisse van Jesus gepreek, het ek 'n naam gegee, ek het gesê die teoloog. Toen noem ek teoloog. Ek wil dit nou weer doen, ek wil sê, kom ons praat oor hierdie teoloog, die man wat weet. Een ding is verseker, hy vra die grootste vraag wat jy in jou hele lewe kan vra. Daar is nie 'n groter vraag nie. Wat moet ek doen om die ewige lewe te hê? As mens 'n groter vraag is dit nie. Ek bedoel, alle ander vrae val onder die vraag. Maak nie saak wat jy wil weet nie. As jy nie die ewige lewe het nie, dan is alles verniet in elk geval. Beteken niks. Hy vra die grootste vraag wat 'n mens in jou hele lewe kan vra. Here, wat moet ek doen?
dat ek ook die ewige lewe kan hê? Dis die vraag wat hy vra. Maar wat interessant is, hy bied self die grootste antwoord wat jy ooit kan bied. En dit is om te sê, dat jy moet die Here jou God lief hê. Dit is waaroor alles gaan. En jou naaste word bygevoeg. Maar as jy gaan kyk wat hier gebeur het, dis nie net die grootste vraag nie, dis nie net die grootste antwoord wat jy ooit kan bied nie, maar terselfde tyd maak hy die grootste fout van sy lewe. Jy kan nie voor Jesus staan en doen wat hy gedoen het nie. Hy wou homself regverdig. Dis die laaste persoon. Kan ek vir jou 'n stukkie raad gee vandag? Die laaste persoon waar jy ooit voor kan gaan staan om jouself te regverdig, is Jesus Christus. Don't even think of going that route. Jy gaan tweede kom. Jy gaan werklik tweede kom. Hy ken ons elkeen deur en deur. En hy gaan sy vinger net op 'n plek druk wat jy die minste verwag. En Jesus is in staat om dit te doen, omdat hy ken ons allemaal deur en deur. Maar eintlik het ons hier met 'n man te doen wat 'n ernstige morele probleem het. Hy ken die skrifte, maar hy het nog steeds 'n morele probleem. Want is daar 'n naaste wat ek moet lief hê? Hy dink by homself, ek kan lief wees vir 'n ander Jood, 'n ander Israeliet, maar ek gaan nie lief wees vir my vyande nie. Ek ken die wet. Die wet sê, jy met jou vyand kan jy haat. So hy leef volgens die wet, volgens die Ou Testamentiese wetboek. So hy het 'n wet. Hy hoef nie almal lief te hê nie. Moet ek almal lief hê? Nee, hoekom sal ek my vyande lief hê? Ek bedoel, dink aan die Samaritane. Hulle bid, die Jode, in Jesus se dag. Een van die gebede wat 'n Jood bid het was, Here, laat daar geen Samaritaan opstaan die dag van die opstanding nie. Om almal in die graf te bly. Dis wat hulle gebid het. Hulle staan daar voor God in die tempel en bid. En sê, Here God, dat geen Samaritaan ooit sal opstaan in die opstandingsdag. Dood ernstig voor die Here. My goodness me. En waar is die perke van ons liefde? Wat hy weet, doen goed aan die wat aan jou goed doen, maar hoekom sal ek aan iemand anders se goed doen wat nie aan my goed doen nie? I'm not going to do that. So hy's wetties. En in elk geval, hoe ver gaan my verantwoordelikheid regtig met 'n naaste? Moet elke mens nie maar vir homself voor God staan nie? Hoekom moet ek sukkel met hierdie mens? En hy het tog die vraag, wie is nie my naaste nie? Is almal my naaste? So, as jy na Jesus se antwoord gaan kyk, dan sny hy eintlik dwars deur al hierdie fasade van hierdie man. Vriende, om beroof te word, aangerand te word, in ons dag is 'n algemene verskynsel. Dit gebeur elke dag hierso. In Jesus se dag was dit 'n algemene verskynsel. Dat het baie gebeur. Dit was nie ongewoon nie, die dinge het uitgespeel in Jesus se dag. Want jy sien, ek het pad baie keer in my lewe, as jy sê baie keer, ten minste 5, 6, 7 keer in my lewe, het ek myself pad gereis. Van Jerusalem af, waar die hoogtepunt is, in Juda, gaan jy af na die dooie see toe, as jy afgaan, want jy wil na Jerusalem, jy wil na Jericho toe gaan. So as jy afsak, in die berge van Judea, dan gaan jy teen klowe af, jy gaan deur die woestyn, een deel van die woestyn van Juda. Jy sak af, totdat jy kan sien, jy is nou op seevlak. Jy sal sien, daar is 'n kennisgewer wat vir jou sê, jy het nou seevlak bereik. So jy is in die berge van Juda, jy het nou afgesak van Jerusalem, en daar is daar 'n bord wat sê, jy staan nou precies op seevlak. En dan die volgende oomblik, as jy nou verder aangaan, dan sak jy af, meters, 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 af na Jericho toe. So jy kom eers by Qumran, en as jy by Qumran verby gaan, sê daar op jou linkerkant, daar lê die Palmstad, daar lê Jericho. Regs, sê uitmond van die Jordaanrivier in die dooie see, en hy het nie uitloop nie. Sê nog verder regs, as jy by Engedi, gaan jy weer op in die berge van Juda. En ek verwonder my altyd as ek so toe gaan, want dit is 'n eensame pad. Selfs tot vandag toe, 2000 jaar later,
is dit baie eensame. En as jy gaan kyk na die kloosters, val op jou linkerkant, as jy afsak na die goed, dan sien jy in die berge, hoe het hulle uit klip uit, het hulle het uitgekap, lyk soos stede, wat so in die kloofe, dorpe, wat so vas sit, wat uitgekap is uit die rots, wat nou vandag natuurlijk baie keer is, kloosters, nou, daai man, hy is af op pad hierdie goed toe, en hy is aangerand en verdood laat lê. Dit is, hy het 'n naam gehad in Jesus' dag, hy het genoem die weg van die dood, of dan as jy wil, want dood en bloed is dieselfde, die weg van bloed. As jy nou wil hee, jy wil nou aangerand word, met in die pad af, en probleem is, baie van die priesters en die leviete het in Jericho in die Palmstad geblei. So as hulle hulle werk klaar gedoen het, hulle week of twee weke, hoe lang hulle diensttydperk was, wat die lot op hulle geval het in Jerusalem, nou moet hulle terug na hulle families toe. Daar is nie een snelweg, daar is nie een helikopter nie, daar is nie een vliegtuig nie, jy moet loop, jy moet op jou eselkie klim, of jy op jou paard, en jy moet net gaan, jou pakdier, ek bedoel, jy moet 17, letterlik 17 myl, ek bedoel, ons praat van 25 tot amper 30 kilometer, jy moet 25 kilometer, deur onherbergsaamheid, moet jy die pad aan durf huis toe, en onthou, wanneer jy oor 6 maande weer jou diens moet kom doen, wanneer jy oproep, dan moet jy weer al die pad terug. So die leviete en die priesters, dit was hulle woonplek geweest vir baie van hulle. Wat en temperatuur is goed daar, daar is een rivier, Amon lê in die oorkant, die dooie see is daar, alles is tot hulle beskikking daar, die Palmstad, en met al die vrugteboorde en die bome en alles. So, iewers op hierdie eeuwoue eensame pad, word die man verskriklik aangerand deur rowers. Hy is 'n alleenreisiger. En hy is nie net beroof nie. Hulle het hom flenters geslaan, hulle het hom aangerand, hy is gewond, en nog sy kleer ook gevat. Daar is omtrent niks oor nie. Hy is gestroop. En die Bybel sê, nie lang na hierdie aanval, kom daar 'n priester verby. Bygeval. Man is nog lewendig. Nou, ons weet, die priester kom van sy tempeldiens af. So hy het nie een verskoning, ek kan nie aan die man vat nie. Ek wil, as hy op pad was, want die Bybel sê hy het afgegaan, as hy opgegaan het, was hy op pad om tempeldiens, dan kan ek nou verstaan, luister priester, jy kom hier na by die ou nie, want as jy aan hom gaan vat, ek wil, jy kan het doen, maar dan kan jy nie gaan werk nie, dan is jy onrein. Ek bedoel, of jy moet omdraai in huis toe gaan, wat ook al die situasie is. Maar die feit dat hy is klaar met sy tempeldienst, hy klaar die Here gedien vir sy diensttyd volgens die lot. So sy werk is klaar, hy is op pad huis toe. En op pad wat hy afsak berge, toe kom hy op hierdie man af wat daar lê. Nou, ek bedoel, die feit dat hy onderweg was huis toe, beteken sy werk is afgehandel en hy kan nou gaan rus. En die Bybel sê, hy het op hom afgekom. He was going down. Ek bedoel, hy klaar die Here gedien, wat vir my skokkend is, hy dien nie mense nie. Hier lê 'n medemens. Hier lê 'n ander mens. O, jy kan God dien en niks omgee vir 'n ander mens nie. Hier is die probleem. Hoor wat ek sê. Jy kan hier staan en jy kan sê, Here, ek loof U op 'n Sondag. En jy kan sê, dis wonderlik, ons het gesing, ons het die Here geprys. Maar jy kan uitstap en baie min voel, eindelijk vir 'n ander mens. Terwyl jy weet, daar is dalk 'n diep behoefte, en jy kon gebid het of iets gedoen het, omtrent die situasie. Bybel sê, hy het skielik op hom afgekom, en sy reaksie is instinktief. Hy sirkel so versigtig al om die ou, en hy besluit het, ek mors nie my tyd verder hier nie, net as jy nog ander rowers, just get away, en die Bybel sê, hy het ander kant verby gegaan. Dit sê vers 31. Nou, ek weet nie wat was sy redenasie nie, ek weet nie wat was sy rationaal nie, want my vraag is, na alles, jy is 'n priester, jy gee om vir mense, jy dien die Here, en ek bedoel, ja, dit gaan jou seremoon onrein maak, maar jy was kennelijk net tot vanavond toe, as jy aan 'n dooie raak, as jy tot die aand toe onrein, jy vat 'n bad, en dan is jy ons nou weer geskik om aan te gaan met wat jy moet doen. Maar wat ook al sy geval is, hy dink dalk by homself, nee, ek is nie 'n paramedikus nie, ek is 'n priester. Ek is nie om gewonde mense langs die pad op te tel nie, iemand anders kan dit doen, I'm going past, en hy is weg.
En daar staan in die volgende man wat verbykom is 'n Leviet. Nou, die verskil tussen 'n priester en Leviet, daar is nie baie verskil nie, maar daar is 'n verskil. 'n Priester werk met die heilige dinge in die tabernakel, of in die tempel, in die tent van getuienis. So hierdie man het van die tempel afgekom, waar hy in die allerheiligste, of in die heiligdom, of waar ook al, moes sekere take verrig het. Heel waarskynlik, die Bybel sê nie, was Groot Versoendag nie, so die beste wat hy kon doen, as het op hom geval het, is 'n priester, is hy kon daar die toonbrode gaan uithaal en ruil het, hulle moet daar eet op die Sabbatdag, binne in die, aller, in die heiligdom van die tempel. Maar die Leviet mag het nie doen nie. Die Leviet, hy kan kom tot in die voorhof, hy kan kom tot in die binnenhof, en hy kan daar wees, en hy kan help met die dieren, hy kan die priesters help, maar die Leviet mag nie daar ingaan nie. Alhoewel al twee die stam van Leviet kom as 'n verskil. Die priester kom uit die huis van Aaron. Omdat hy uit die huis van Aaron kom, het hy die wonderlike voorreg, dat hy kan in die heiligdom ingaan. Maar die man, die spesifieke ene, die Leviet, al wat hy kan doen is, hy moet maar net daar buitenkant help met die diere slag en so meer, en wat hy om vra om te doen. So, al twee is godsdienstig, hier is die punt. Het jy twee godsmanne, jy het 'n priester en jy het 'n Leviet. Ons behoort nie die fout te maak nie, vriende, dat die priester en die Leviet is die slegte mense nie. They're not really bad guys. Dis net, wat het elkeen hulle eie program. Wat het elkeen hulle eie dagtaak. En dat hulle eie besigheid. En nee, hulle is besig met hulle eie dinge. Vriende, mense wat behoeftig is, hulle doen inbreek op my en jou tyd. Want ons is allemaal besig. Hulle is lastig. In ons moderne lewe is ons allemaal so besig. As ek moet stop en ek moet iemand anders help, dit vat tyd, vat energie, dit vat geld, ek moet my kinders los, of ek moet by die huis los, ek wil gaan eet het, of ek moet winkel toe, ons is allemaal te vol lewe. So wanneer jy en iemand skielik vashardloop wat behoeftig is, dan voel ons allemaal maar, iemand anders wat miskien tyd het, kan aandag gee, maar ek het dinge wat ek moet doen. So baie mense voel, hulle het net die tyd vir die dinge nie. Ek stem saam, die persoon het hulp nodig, ek en jy mag so dink. Ek hoop iemand anders gaan dit doen, as ek het nie kan doen nie, want die persoon moet gehelp word. Maar ek kan dit nie nou doen nie, want ek het my eie agenda. Ek is besig. Kan ons iemand anders te vra nie? Op hierdie stadium het Jesus almal so onverdeelde aandag. En ek gaan jou sê, hoekom? Die mense is mal oor sulke stories wat luister die dag daar. Ek sê, waarom? Want die mense hou mos daarvan as sogenaamde godsdienstige mense uitdraai as die slegte ouens. Dis soos laat 'n pastoor net 'n fout maak in die lewe, dan sit die burger dit op al die lamppale. Ja, of hulle maak 'n program daarvan. Ek bedoel, dit word gepubliseer. Ek bedoel, hierdie geestelike ouens wat vir die mense moet sê, hoe moet hulle lewe? Is ons nou 'n kans om dit ons nou uit te bring? Het hy nie ook 'n geraamte in die kas nie? So kom ons haal dit uit, kom ons pak dit uit. So die mense, jy moet die prentjie sien. Hulle, die mense kan ons nou sien waar gaan Jesus, want hulle dink, hy is 'n wetgeleerde, so hy is 'n godsdienstman. Die priester is 'n godsdienstman en 'n wet. Hy ken ook die wette en die woord van die Here. Absoluut. En die Leviet. Al drie hierdie ouens, hierdie wetgeleerde wat hier staan, wat die vraag vra, en die twee ouens van wie Jesus praat, they all, hulle is die roem van die geestelikes. En nou dink hulle, ons weet wat Jesus nou gaan sê, wat hy nou gaan sê, die volgende is, toe kom maar een van ons gewone mense, wat nie 'n priester of priester is, aan ons het die man gehelp. Dan wag hulle in spanning, want dis wat Jesus nou moet sê. Dit is ons nou logies. Hy het ons nou klaar, hy het gekla gepraat oor die priester, hy het kla gepraat oor die Leviet, so wie gaan die man nou kom help? En as jy die story daarvan, want hulle kan ons nou al klaar sien, wie gaan die hero in die verhaal wees? Die hero in die verhaal gaan net een van ons wees. Die gewone. Maar het nooit gesien wat kom nie. Want vriende, die story het 'n draaipunt. Ek wil eintlik sê, hy het 'n twist. Want daar staan in vers 33, maar Jesus sê,
'n sekere Samaritaan wat op reis was. Ah! 'N Samaritaan! Nee, nooit! Dit kan nie wees nie. Want ek bedoel, hulle haat die Samaritane. En hulle het 'n rede. Want onthou die Samaritane is 'n bastervolk. Onthou, toe die 10 stamme weggevoer was deur Asurbanipal in Tigrat-Pileser in ballingskap, selfs toe Nebukadneser mense weggevoer het, toe het hulle vreemde volke en mense in die land van Israel het inkom om daar te kom bly in die noordelike koninkryk, sodat die bevolking heeltemal verbaster raak, nie meer Israel en Jode sou wees nie. Hulle het hulle gevestig in Samaria. So die Jode wat daar gebly het, het ondertrou met al die vreemde volke, so nou het jy 'n baster volk. Dis nie meer suiwer Joods nie. En hulle sê, julle het 'n Bybel, julle praat van Yahweh, julle praat van die God van die hemel, maar julle sê ons mense nie. Julle korrupteer ons godsdienst. Julle het hier ondertrou en julle het al hierdie goedes gedoen. Ons af julle niks weet nie, ons haat julle. Dis hoekom selfs toe Jesus in Johannes 4 by die put sit van Samaria en hy praat met 'n vrou, toe sê sy vir hom, "U is 'n Jood en u praat met my." Die Jode praat nie eens met 'n Samaritaan nie. En u voer met my 'n gesprek. Die vrou se oë soos pierings. Dit gebeur nooit. Ek bedoel, as 'n Jood en 'n Samaritaan by mekaar verbyloop, spoeg hulle op die grond. Dis haat. En hier kom Jesus en hy sê die ondenkbare. Dis so goed as om te sê, een van die Hamas ouens of een van Hezbollah of die Palestynse bevrydingsorganisasie gaan help 'n Jood. Wie van julle sal dit glo? Nee, as jy sal dit glo nie. Dit is so goed soos 'n Hamas ou kom en hy help 'n Jood wat in die moeilikheid is. Pam, hulle maak hulle dood. Daar sê ek help jou nie. They kill each other. So jy kan net die skok by mense aanvoel van wat gaan in die story aan? 'N Samaritaan kom en hy doen iets wat niemand ooit sou dink nie. Want die Samaritane, hulle mag nie na by die tempel kom nie, want dan ontheilig hulle dit. Hulle die Torah verdraai, hulle die aanbidding en godsdienst van Yahweh gekorrupteer, ons wil niks met hulle uit te waai nie. En Jesus doelbewustelik en beplan, skok hy sy gehoor. Hy gebruik 'n veragtelike Samaritaan in hulle oë, om te sê, dit is nie sy nationaliteit of sy ras, wat hom laat uitstaan nie, maar dit is sy barmhartigheid. Dit plan het hulle, dat iemand van 'n ander ras kan barmhartig wees. Dis het hulle pla. Sy jammerhartigheid vir 'n gewonde man, want hier staan, toe hy hom sien, die sekere Samaritaan vers 33, het hy innig jammer vir hom gevoel. Dat is 'n mooi woord. Ek het oom Piet, as ons altyd Zimbabwe toe gery het, met die fiets in die jaar wat verby is, vertel ek oom Piet nou, oor sekere goeie, en vraag hom nou uit in die Bybel, en ek onthou sy is enig haar pad Zimbabwe toe. Toe sê, pastoor, verduidelik het weer vir my die woord, splang its high. Dit is 'n Griekse woord wat beteken, verduidelik ek vir hom. Ek sê, oom Piet, splang its high, beteken, ek sien iets, maar ek is so ontsteld as ek het sien, dat die binnenkant, dit voel of iemand my met 'n vuishou in die maag geslaan het. Het jy al ooit iets gesien, en dan ruk het jou so dat jy, dit is asof jou ingewande, dit ruk jou maagspier en jou ingewande, dit ruk so in jou. Die Bybel sê, toe hy die patetiese, half dood stervende man in sy bloed sien, wat beroof is, hy het onmiddellik opgesom wat hy aangaan, toe ruk dit so in hom. Nie met die priester gebeur nie. Nie met die leviet gebeur nie. Maar hierdie man, toe hy sy medemens so sien, toe gryp het hom hier vas, en hy het innig jammer. Jou, die beste woord in Afrikaans vir splang its high, is innig jammer. Innig jammer. Ek voel so vir jou, dat die binnenkant gebeur iets. Ek moet iets doen. Ek kan jou nie so los nie. Dit roer my, dat ek net iets vir jou doen.
Dis nie net dit roer my en ek gaan by jou verby nie. Ek is so geroer, ek stop en ek steek 'n hand uit. En ek doen iets omtrent die situasie. Nou, my punt is, die Samaritaan het niks anders gesien as die Leviet. En die priester het precies dieselfde ding gesien. Maar hy het iets anders gevoel, wat nie een van hulle gevoel het nie. Dit beteken, jy kan die Bybel lees, en nog steeds nie vir mense voel nie. Want die wetgeleerde het nie gevoel nie. En die priester het nie gevoel nie. En die Leviet het nie gevoel nie. Maar hy is 'n Samaritaan, en hy voel. Laat die mens dink. Die Samaritaanse barmhartigheid, wat hier uitdrukking vind in sy sorg. En die Bybel is baie duidelik wat hy gedoen het. Jy kan dit gaan lees. Vers 34 sê, jy moet mooi hoor, hy sê, hy het na hom gegaan, hy het sy wonde verbind, hy het olie en wyn daarop gegooi, hy het hom op sy pakdier gehelp, en het hom na herberg geneem. Dis wat gebeur het. Dis so eenvoudig soos dit. Hy gaan na hom, hy help hom, hy gooi olie en wyn op, hy maak hom dat hy kan gesond word, hy sit hom op sy eie pakdier, nou loop hy langs die pakdier, so hy sit hom op sy pakdier, en hy laat sy pakdier loop, en hy lei hom, en hy gaan na herberg toe. Nou, die Samaritaan het nie een noodhulpkissie by hom gehad nie, okay? Hy werk nie vir IR nie, hy vat sy eie wyn, sy eie olie, en hy maak die man se wonde skoon, hy skeer klere stikkend, hy maak verbande, hy draai toe, dat die bloed kan ophou vloei, en hy help die man, hy skeer sy klere, hy maak verbande, hy vat sy eie pakdier, hy laai die man op die pakdier, hy boek hom nogal in 'n motel, 'n motelletjie, 'n plek van veilige bewaring, en hy betaal nog, hy gee 2 pennings, hy sê, ek betaal vir vandag, en ek betaal vir môre. Ek bedoel, hierdie slagoffer, dink net vir 'n oomblik aan die man, wat daar gelê het. Hier kom 'n totale vreemdeling van 'n ander ras, 'n man wat alles verloor het, hy is penniloos, en hier kom iemand en gee vir hom om. Hy het nie geld om vir die man te gee nie, hy kan skaars dankie sê, hy het niks om te offer nie, en iemand anderste neem nogal verantwoordelikheid en sê, hier is nog 2 pennings, dit sal help, en as ek hier weer verbykom, ek moet weer teruggaan, as ek nou weer teruggaan, wanneer ek nou weer aanbeweeg, dan sal ek die res betaal, sit dit vir my op my rekening. En spontaan, want wat jy eintlik hier so sien, dit is 'n, weet jy wat dit eintlik was? Die man het nie verdien nie, dis 'n onverdiende, onverwagte liefde vir 'n persoon in nood. En Jesus se vraag stuur 'n skokgolf deur hierdie teoloogse denke, want nou het almal die storie gehoor, nou bring Jesus tot 'n punt, hy wil eintlik die man 'n les leer, en hier is die les, en Jesus vra in vers 36, hy sê vir hom, wie dink jy van daai 3? Was die naaste van hom wat onder die rowers verval het. Hy het ons vir die Here gevra, wie is my naaste? Nou is ons nou klaar, ons maar die einde van die story. Jesus gaan hom nou 'n les leer. Ek wil in 'n goed opgesomde sinsnede, in een sin. Hy het ons gevra, wie is my naaste? Jesus sê jy nou vir my, priester, Leviet, Samaritaan, wie was die naaste van daai man? Hierdie broerteoloog, hy moet nou antwoord, maar hy kry dit oor sy hart om te sê Samaritaan nie. Dan moet hy spoeg. So die beste wat hy kan doen is, Jesus het ons gesê, Leviet, priester, Samaritaan, wat is een van hulle? Sy antwoord is, hy wat barmhartigheid aan hom bewys het. Is die beste wat hy kon doen. Die man wat barmhartig was. My naaste is die persoon wat in nood is, wie se nood ek sien, en ek verleen hulp aan daardie persoon op daai oomblik. Nou, die persoon kan jou vyand wees, dit iemand van wie jy nie hou nie. Hy kan selfs 'n godsdienstige opponent wees, of hy kan dalk 'n vreemdeling wees. Jesus se besorgdheid is nie, wie is my naaste nie. Jesus se antwoord is, wie se naaste is ek? Want dis eintlik die antwoord. Ek bedoel, al drie manne op die pad van bloed, het dieselfde ding gesien, maar net een, het barmhartigheid bewys. Ek onthou dat ek 'n klomp jare gelede, toe ek die gelykenis vertel het,
het ek 'n storie vertel van Bob en sy motor. Ek weet nie wie van julle was daai dag in die diens toe ek die storie vertel het nie. Toe vertel ek van Bob kry 'n Kersgeskenk aan New York by sy broer en hy stap fantastiese motor en hy stap by sy kantoor deur uit. En toe so uitstap, toe staan daar 'n seentjie en kyk na sy kar. En hy bewonder die kar en toe die straatkind kyk so op en toe hy vir Bob sien, toe sê hy, joune. En hy sê, jep, my broeder het vir my as 'n Kersgeskenk gegee. Die ouetjie kon nie sy oë glo nie. Hy sê, net so? En het het jou niks gekos nie? Hy sê, ek wens dat ek so 'n broer kan wees. En nou het hy Bob se aandag. En Bob sê vir hom, wil jy eendag in die kar ry om die blok? En hy sê, yes. En hy's in. Dan sê om die blok ry, toe sê die seun vir hom. Hy sê, sal jy omgee om daar links te draai en daar. En dan stop jy daar voor daai ou woonstelblok. Hy sê, ja, enige tyd. En hy stop en hy sê, is dit waar jy bly? Hy sê, nee, moenie ry nie, wag net. En hy spring daar uit. En hy sê, wag net vir my. En daar is so 2-3 minute, toe kom hy met sy krippel boetie, klein boetie, teen die trappe af. En hy laat hom daar sit op die sypaadjie. En hy sê vir hom, daar sê John, nes ek jou gesê het. Die man het hierdie motor verniet gekry by sy broer. Dat het hom niks gekos nie. Hy sê, en een dag gaan ek ook vir jou so een kry. Hy sê, dan gaan wys ek jou al die dinge wat ek sien, wat jy nooit kan sien nie, gaan ek met jou ry, dan gaan wys ek jou al die plekke. En Bob, vol traan in sy oë, besef hier voor sy oë, hy was 'n kind van die Here, en voor sy oë sien hy iets wat hy nooit in sy lewe gedroom het, hy ooit sou sien nie. Hy sê vir hulle twee, wil julle eentjie saam mee gaan ry? En John, sy boetie is in die kar, en daar ry hulle. Hy word vertel, dat Bob, jare na daai Kersdag, na daai Kersdag, jare daarna, oor die kar wat hy by sy broer persent gekry het, word daar vertel dat hy sê, die geskenk wat sy broer vir hom gegee het, is niks in vergelyking met die gesindheid in 'n jong seun se hart wat hy gesien het. Ek wens dat ek ook so broer vir my broer kan wees. Ek wens dat ek ook so 'n broer kan wees. En ek wil vir julle sê, elke keer in my lewe, en dit is nou 45 jaar wat ek met aandag my Bybel lees, gaan nou my 46ste jaar, Augustus maand, wanneer ek kom by Lukas 10, en ek lees hierdie verhaal, dan diep in my hart, dink ek altyd, Here, kan ek nie maar so wees nie. Dat ek nie so blind is, vir waarmee ons altyd besig is. Dat 'n mens ook net kan stop vir iemand anders. En dat ek vir iemand 'n naaste kan wees. So eintlik is dit nie wie's my naaste toe nie. Dit gaan toe eintlik oor, sal ek 'n naaste wees soos hierdie Samaritaan in hierdie verhaal. Dit is 'n eenvoudige boodskap, maar dit is so diep. Ek weet nie van iemand in die Bybel wat so hard geopenbaar het soos hierdie Samaritaan. Ek ken nie iemand. Ek weet van Jesus. Maar ek wil net vir jou sê, ek het nog niemand anders in die Bybel raak gelees wat so 'n hart het soos hierdie man gehad het. It is just out of this world. Daar's iets so mooi. Daar's iets so diep dat dit 'n mens tot nugterheid skok om te dink, is ek vir iemand anders 'n naaste? Kom ons bid saam. Dierbare Here, wanneer ons nou voor U kom, wil ons net vir U sê, dankie vir hierdie mooiste verhaal van 'n mens, van wie niemand dit sou verwag het.
Dis wat het so verbasend maak. Dis nie iemand wat in Jerusalem bly nie. Dis nie iemand wat na die tempeldienst toe gaan nie. Hy word nie eens daar toegelaat nie. Hy mag nie eers daar kom nie. Hy mag nie eers naby kom. Maar God sien sy hart. Heer, ek wil vandag bid en vir u vra, sal u in u groot genade gee, dat wanneer die geleentheid om voordoen vir ons, om 'n naaste vir iemand te wees, dat ons nie sal doen wat die priester gedoen het, dat ons nie sal doen wat die leviet gedoen het, maar dat ons iets van die hart van die Samaritaan sal openbaar. Here Jesus, ek lees in die evangelies vele kere dat u het innig jammer vir mense gevoel. Dit staan so in die evangelies. Daar staan kort, u het innig jammer vir hom gevoel, hom aangeraak en gesond gemaak. Daar staan toe die skare sien, het u innig jammer vir hulle gevoel. Here, u is die Samaritaan maal 10, maal 100, maal 1000. Here, nou sien u ons, wat blind is baie keer, vir ons eie fout en ons eie tekortkominge, en dan voel u nog steeds jammer vir ons, innig jammer. Dankie, Here, dat u lewe vir ons aan 'n kruis gegee het, sodat daar vandag by ons iets sal wees van, ek wil nie net in hierdie kerk vandag staan en van hierdie brood eet, hierdie woord, en dan die nagmaal gebruik en sê, ek dien die God van die hemel en sy seun Jesus Christus. En as ek hier uitstap, het ek nie liefde vir my naaste nie. Dit was die probleem. Die priester was in die kerk, die leviet was in die kerk, hulle was in die sinagoge, hulle was in die tempel. Hulle het God gedien. Maar hoe diep was daai liefde vir God? Staan daar dan nie dat jy met jou naaste lief hê soos jouself en dat die gebod is gelykstaande aan jy met die Here jou God lief hê? Here, gee dat iets van u en van die Samaritaan by ons te vind sal wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Heer Jesus het vir ons gevra, dat wanneer julle saamkom, tot my gedagtenis, eet van hierdie brood en drink van hierdie beker. Dis 'n versoek. Hy sê, so dikwels as julle saamkom, dat dit prakties maak, dit bitter moeilik om dit elke Sondag te doen, en elke diens te doen. Ons kom baie by mekaar in 'n maand. So eenmaal 'n maand sit ons uit vir hierdie geleentheid, waar jy kan kom en jy kan deel hê aan hierdie tafel, en dit is nou vandag. Paulus sê, ek het van die Here Jesus ontvang, die nag wanneer hy verraai is, het hy brood geneem en daar het hy gedank het hy dit gebreek en het gesê, neem eet, my liggaam wat vir julle gebreek word. So Jesus het die brood geneem by die laaste pasgamaaltyd wat hy teenwoordig was. En by die geleentheid het hy 'n stuk van die brood geneem, het afgebreek en hy het vir hulle begin gee en sê, neem eet, my liggaam. Een brood, een liggaam. So, ons het allemaal deel aan die liggaam van Christus. En na die ete, die beker met die woorde, doen dit so dikwels julle daar uit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as wat julle van hierdie brood eet, en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here, totdat hy weer kom. Vader, dankie vir Jesus se instel, waar hy sy lewe vir ons gegee het, en waar ons vandag dit ter harte kan neem, waar ons het kan herdenk, waar die een wat innig jammer vir ons gevoel het, soveel so dat hy sy lewe vir ons aan die ou ruwe kruis gegee het, en sy kosbare bloed vir ons gestort het, dat ons vandag kan eet en kan deel hê aan sy liggaam en ook deel hê aan sy bloed. Ons dank u, Here, vir hierdie weg, die weg van die bloed,
nie net 'n man wat aangerand was nie, maar die weg van die kruis, waar Jesus, u was aangerand. Hulle het op u gespoeg, hulle het op u geslaan, hulle het u klere van u afgeskeer, en toe het hulle die res geneem, en het weggeneem, en wat hulle kon, het hulle onder mekaar verdeel, die onderkleed, want dit het hulle nooit geskeer nie, en daar het hulle die lot gewerp. Daar hang u aan die kruis, gestroop van u klere, bebloed, naak, stikkend geslaan, die man wat sy lewe vir ons kom gee het, die man Jesus. En daar hang u, verlate van mense, God verlate, en sterf u die dood, en smaak u die bitterheid van die dood vir elkeen van ons, sodat ons nie so sou sterwe, omdat u ons sondes op u geneem het, net omdat u innig jammer vir ons gevoel het, 'n empatie gehad het vir ons wat in sonde vasgevang is, en dat u vir ons gekom het, omdat u ons lief het, en ons kom red het. Dankie Here, dat ons kan deel hê aan hierdie tafel vandag, in Jesus naam. Amen. Wanneer ons nou gaan eet, dan het ons deel aan sy kruis, sy liggaam wat vir ons aan die kruis geoffer is. Hierdie brood simboliseer sy liggaam. Wanneer ons van die beker drink, het ons deel aan sy kosbare bloed. Dit het te doen met ons saligheid. Dit kan ons nie nader bring. Daar's niks anderste wat ons kan nader bring as net dit wat ons het. Daar's niks anders wat met dit vergelyk kan word. Dankie Jesus, dat U vir ons die lewe gegee het. Ons dankie. Kom ons eet saam. Sy kosbare bloed, sy heilige bloed, vir ons gestort. Dankie Jesus, vir heilige bloed, die bloed van die lam, wat alle sonde weggewas het. Kom ons deel en ons drink van sy bloed. Here, het vir die Jode gesê, as julle nie my vlees eet en van my bloed drink, kan julle nie deel hê van my. En hy sê ook, wie op onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor hulle self, terwyl hulle die liggaam van die Here nie onderskei nie. Here, gee dat daar niemand vermoere is, wat ons in ons harte, teenoor bitterheid, teenoor haat, draandheid sal hê, maar dat ons in vrede sal lewe met die liggaam van Christus. Laat u shalom vrede op ons rus, Here. Dankie vir hierdie tafel. Dankie vir die bevestiging van u bloed en u liggaam as versekering dat ons kinders van die lewende God is en dat u ons vergewe het deur ons sondes weg te was deur u kosbare heilige bloed. Al die kinders van die Here sê, amen.